In hierdie video gaan ek jou wys hoe om 'n Google Form op te stel. Nou, Google Forms is basies soos 'n vorm, het 'n online weergawe van 'n vorm wat mense kan invul om vir jou sekere inligting te kan deurgee. Nou, daar is baie gebruike vir dit. Jy kan mense laat vote vir 'n sekere ding, stem, toetse opstel, inligting terugkry vir 'n research tipe questions en daai tipe van goed. So daar is regtig baie gebruike vir Google Forms en jy kan nou dink aan spesifieke gebruike hoe jy dit in jou klaskamer kan gebruik. Een manier wat ons nou vandag gaan doen is om 'n toetsie op te stel wat al jou studente sommer van hulle fone af kan doen. Google is baie gebruikersvriendelik op die fone ook. So ons kan vir hulle die toetsie gee op hulle fone, of jy kan in 'n rekenaar lab sit en hulle doen vinnig die toets, of hierdie kan dalk net 'n werksopdrag wees wat hulle moet ingee en Google merk hom vir jou. So ek gaan vir jou wys hoe om hierdie toetsie op te stel deur Google Forms te gebruik, as ook hoe om basies vir Google te vra om hierdie ding vir jou te merk ook. Ons as onderwysers het al hierdie gebruike en al hierdie goed tot ons beskikking, maar ons gebruik nie die goed om ons lewe makliker te maak nie. So kom ek wys jou hoe om te werk te gaan om hierdie goed te kan doen. In die eerste plek moet jy ingesign wees of ingeteken wees met jou Google account. So aan die regterkant bo, as jy nie ingeteken is nie, sal daar 'n sign in knoppie wees en dan kan jy net inteken met jou Google account. Dan daai knoppie daar wat baie mense verwys na as 'n waffle of 'n wafel. Lyk bietjie soos 'n wafel daarbo. Dis basies net die Google Apps knoppie wat jy by enige Google bladsy behoort te kan kry en wat dan vir jou al jou apps gee. En die app waarna ons toe gaan gaan vandag is jou Google Drive app. So jy gaan op hom klik. Hy maak dan vir jou jou Google Drive oop. Nou, as jy nog nooit met Google Drive gewerk het nie, dit is basies jou online cloud storage, as mens dit so in Engels kan uitdruk, basies 'n plekkie vir jou online waar jy jou data en goed kan save. So jy sien daar aan die onderkant, ek het in basies nog niks gebruik nie vir hierdie spesifieke account nie. Jy kry 15 gig data of 15 gig spasie wat jy verniet kry om dan jou data te kan save hierso. Jy sal sien dit word basies opgedeel in Google Drive en Gmail en in Google Plus se foto's. So op Drive, dis een wat ons nou mee werk, het ons nog niks gebruik nie en ons kan nou begin om dit te gebruik. So voor ons gaan begin om 'n Google Form op te stel, as jy klik op nuw, sal jy sien hier's 'n hele paar goedjies wat ons kan doen hierson. Ons kan 'n nuwe folder maak, ons kan 'n nuwe file upload of 'n folder upload oplaai op Google Drive. Ons kan 'n nuwe Google Doc maak wat basies is soos Word van Office. Ons kan 'n nuwe sheet maak, Google Sheet wat basies soos Excel is, Google Slides wat basies soos PowerPoint is en dan Google Forms wat jy nie in jou Office pakket gaan kry nie. En dan Google Drawings wat tipe van 'n drawing app net is waar jy sekere tekeninge ensovoorts kan maak. So wat ons vandag gaan doen is ons gaan werk met Google Forms. En dan gaan jy sien, saam met Google Forms gaan ons bietjie werk met Google Sheets om die antwoorde te kry wat van die vorm afkom. So ons gaan basies beide gebruik. Ons gaan Google Forms gebruik, sowel as Google Sheets. Wat ons heel eerste gaan doen is om net so bietjie organisasie hierso te kry deur 'n nuwe folder te kry. So ek gaan 'n nuwe folder maak met die naam, kom ons noem dit sommer net geografie. Geografie toets. En ons gaan sê create. Wat dan vir my 'n nuwe folder hierso opsit sodat ek my goed net so bietjie kan organiseer. So jy kan dan dubbelklik op daai ene en dan is ons binne in ons geografie toets folderkie. Nou jy kan sien hierso staan drop files hier. So as jy 'n file het wat aan die buitekant is soos 'n prentjie of 'n wat ook al, 'n Word dokument, kan jy basies net daai dokument vat van buite af en hom indrag in hierdie folder, in hierdie spesifieke window in en hy sal hom begin oplaai. Let net op dat jy asseblief met Google Chrome gebruik vir hierdie om te werk. Internet Explorer werk nie altyd so goed nie. Right, so nou in hierdie geografie toets folder van ons gaan ons 'n nuwe vorm maak. So ons gaan sê new, klik op new daarbo, gaan na more. Miskien is jou nou net hier is nie by more nie, maar soek vir Google Forms. So as jy klik op Google Forms, sal jy sien hierso is nou basies 'n untitled form wat nou gekreëer is. So die heel eerste stap wat jy moet doen daarbo is om te gaan klik daarbo om vir hom 'n titel te gee. So ons gaan net hierso sê geografie toets. En nou het my dokument daar so basies 'n naam. Sy naam is nou geografie toets.
Ok, nou die drie goedjies aan die bokant, ons sal nou terugkom na hulle toe om bietjie te verduidelik wat daar aangaan. So as jy kyk na jou toets wat basis hier begin nou, of jou vorm wat nou hier begin, is dit basis die opskrif, daar gaan staan geografie toets, en dan kan jy vir hom a description basis gee daar, met so bietjie meer te verduidelik oor wat gaan nie aan met die toets, of wat ook al extra, bietjie extra informatie wat jy wil deurgee daar. En dan sal jy sien, direk onder dit begin elke een van jou vrae nou. So daar is nou een klomp vrae wat jy kan gebruik. En jy sal sien daar as jy in die onderkant klik add item, daar is verskillende type vrae wat ons kan gebruik hier. Die heel eerste een, die tekst ene, is basis net een kort stukkie tekst wat jy vraag vir die student of vir die leerder dan nou, om bijvoorbeeld net sy naam of sy van of sy e-posadres of wat ook al in te sit. So dis basis net een kort type vraagie, so as jy op hom klik, so jy sien ek kan daar vraag, sê maar net naam, en ek kan bykie help tekst daar in sit om te sê, tik jou naam of wat ook al, maar ek denk dit is die reeds beskrywend genoeg, dat jy ou sal weet, ek moet sy naam intik, en dan kan jy ook gaan sê, hierdie moet een required question wees, wat beteken hy gaan hom moet invul om na die volgende bladsy toe te gaan. So dan gaan jy sê dan, en so dit is pas net een kort stikkie tekst, wat die persoon dan kan gaan invul. Ok, so dit is die eerste eniekie daar. Dan die tweede in die paragraaf tekst is basis maar dieselfde as die boonste ene. Hierdie gee jou net bykie meer spasie om in te tik. So jy gaan nou die ouse naam vraag met paragraaf tekst nie, maar jy kan ook vir hom vraag om iets te verduidelik vir jou, of om sy mening te gee oor iets, of wat ook al. Bykie meer een type van een oop vraag. Dan as jy gaan na multiple choice toe, ons gaan multiple choice nou gebruik, met die toets wat ons gaan opstel. So multiple choice, kyk maar net met die volgende wat ons gaan doen daar, checkboxes ook, want nou multiple choice is, die student of die leerder kan nou net een van die specifieke keuses kies, waar met checkboxes kan hy meer as een kies. So dit gaan basis by dieselfde werk, jy tik jou vraag in en jy gee jou verskillende opties, en dan sê dan dan, en dan sê jy sien dit lyk basis is ou checkboxie daar. Ok, en dan die volgende eniekie is choose from a list, dit is soos een combo box of een drop down box, waar hy ook maar net een lys het van items waar hy kan kies, so multiple choice checkboxes, choose from a list, dit werk mos maar baie, amper baie dieselfde. Dan is daar ook een skaal, grid, date and time, wat jy kan gebruik, jou skaal is nie maar om jouself te rate, jou as educator of as onderwijser dan nou, om jouself te rate op 'n sekere skaal, jy kan dit vir jou studente gee of vir jou leerders gee, en hulle kan jou rate op 'n spesifieke skaal, oor hoe jy klas gee, en sovoorts. Gewoonlik so van 1 tot 5, of wel, soos wat jy wil. Jy kan nou sê, my voorbeeld, daar so dis baie sleg, en daar so is dit baie goed, en dan is dit jou skaal. So hulle kan jou dan rate op 'n spesifieke vraag wat jy dan vraag. Ok, en dan ook jou net om datum en die tyd te kies, die section header gaan ons nou na kyk, die page break gaan ons nou na kyk, die image gaan ons nou na kyk, en dan kan jy ook vir jouself 'n video insit wat baie nice is. So jy kan byvoorbeeld vir jou kinders eers 'n video laat kyk, kom ons sê jy kyk na Macbeth of wat ook al, ek weet nie of ons Macbeth gaan kry hier so nie, maar kom ons sê jy het die video opgestel rondom Macbeth, dan kan jy dat hulle eers gou die video van Macbeth kyk, en sodra hulle klaar is met Macbeth gekyk, en dan kan jy vir hom sekere vrae vra rondom Macbeth. So ek gaan nou sommer net een van hierdie video's hierso vat, hulle trek basis jou Macbeth video's hierso in, kom ons sê die netjie, en jy sê select, dan het hy nou die Macbeth video hier ingetrek, jy kan hom dan nou in die middel van die bladsy sit, links of rechts, die student kan nou die spesifieke video kyk, ons kan sê dan, hy kan hom kyk, en dan direct daarna kan ons vir 'n paar multiple choice questions vraag, of jy kan vir hom vraag om sekere goed te verduidelik, en sovoort. So dit is regtig handige ding wat ons kan gebruik ook in die klaskamer. Ok, so ek gaan nou eers al die goed wat ek nou bygesit het gou delete, en dan gaan ons begin met ons geografie toetsie. Ok, so ons het ons geografie toets in die bokant, ons kan een description insit wat ek nie gaan insit nie, wat ek wel wil doen nie so is om net een section header in te sit. So die section header is basis net om vir jou een hoofopskrif basis te gee. So ek gaan hier een opskrif insit en sê antwoord die volgende vraag deur na die skets hieronder te verwys. Ok, so ons gaan basis die skets hieronder en jy kan nou nog een extra stikkie tekst hierby sit as jy nou wil. Ek gaan nie in hierdie geval nie.
Ok, so dan kan jy maar basis net klik op done en jy het jou hoofopskrif en ons kan aangaan van daar af. So wat ek volgende wil gaan doen is nou obviously om hierdie sketsie in te trek. So ek gaan sê image, insert of add a new item, image. En dan kan jy sien hier's verskillende opties wat jy kan gebruik om hierdie image dan nou basis in te trek hierso. Jy kan upload, met ander woord dit is as daar 'n spesifieke foto is op jou rekenaar self, kan jy hom upload. Jy kan 'n snapshot vat deur jou ek moes nou dit gedoen het nie. Maar in elk geval dit basis jou jou webcam van jou rekenaar. Jy kan by URL, so as jy byvoorbeeld 'n webadres het van 'n spesifieke prentjie, dan kan jy hom daar insit. Jou eie albums, Google Drive, as jy byvoorbeeld in Google Drive al reeds prentjies het, kan jy dit direk van daar af intrek. En dan hierdie opsie is baie oulik, die search opsie hierso, wat basis gaan vir jou help om spesifieke prentjies te gaan soek online. Ok, so, jy gaan op hierdie bladsy uitkom waar jy nou spesifieke prentjies kan gaan soek. So ek kan nou sê, kom ons soek vir 'n map. Ons gaan nou 'n kaart gebruik hierso. En dan gee jy verskillende tipe prentjies wat jy kan intrek direk nou binne in jou forum of wat ook al se dokument jy opstel. Nou wat nice is van hierdie goed, hierdie is nie gekopyright nie, met ander woorde jy mag dit gebruik sonder om vir iemand toestemming te vra. So hierdie is baie baie nice, so jy kan hom direk intrek. Jy kan byvoorbeeld ook soek vir Apple of wat ook al, maar jy soek die groen weergawe en dan kan hy vir jou groen net groen appels deurgee of jy soek die rooi weergawe of wat ook al. So dis regtig 'n baie oulike soekopsie hierdie wat jy kan gebruik. Jy kan ook vir live images gebruik of stock images gebruik en gaan search en nie een van daai goed het copyright op nie, met ander woorde jy kan dit gebruik net soos wat jy wil. Ok, so ek gaan met die upload opsie hierso. Ek gaan dan sê choose an image to upload en op my desktop het ek dan nou basies klaar 'n prentjie reg gekry vir hierdie spesifieke geografie toetsie. En ek trek daai prentjie dan nou basies net in. So hierso is die prentjie. Jy kan hom nou resize, groter maak, kleiner maak, net soos wat jy wil vir die studente of vir die leerders. Jy kan hom center, jy kan hom links reg skuif net soos wat ons gemaak het met die video. En nou kan ons ook vir hom 'n title gee. Ons kan byvoorbeeld hierso net sê kaart van die verskillende provinsies in Suid-Afrika. Jy kan dalk miskien nog 'n ander tipe opskrif ook gegee het wat die oseane miskien insluit of miskien ook die ander lande wat aangrensend is, maar dit maak nie saak nie. So hier is die verskillende provinsies in Suid-Afrika en ons sê net dan daar, so dan sien ons het nou daai antwoord die volgende vraag deur in die skets te verwys en dan sê ons hier soos basis die opskrif van hierdie skets is die kaart van verskillende provinsies in Suid-Afrika met die skets. En nou kan ons begin om 'n paar vrae te vra. So ek gaan nou gaan en sê weer aan die onderkant net add item en sê multiple choice. So nou kan ek begin om my vragies hierso te vra. So ons eerste vraag kan byvoorbeeld wees watter provinsie in Suid-Afrika word voorgestel deur nommer, kom ons sê nommer 1. Okay, jy kan so 'n bietjie helpteks daar insit as dit nou regtig 'n baie moeilike vraag is en jy moet 'n bietjie meer verduidelik oor wat jy regtig wil hê, kan jy 'n bietjie helpteks daar insit. Ons gaan op multiple choice en nou moet ons vir hom sekere opsies gee. So obviously as ek vir hom vra wat se provinsie, moet ek vir hom opsies gee van spesifieke provinsies. So ek gaan sê Gauteng, ons kan gaan met die Noord-Kaap, ons kan gaan met die Oos-Kaap, die Noordwes, Mpumalanga, Limpopo, KwaZulu-Natal, bietjie afgaan nog, kom ons gee hom nog so 'n paar opsies, die Wes-Kaap en dan die Vrystaat, dink ek dan het ons almal. En dan aan die onderkant kan ek dan gaan kies en sê wel hierdie moet 'n required question wees en ek gaan sê dan. Ok, so hy moet hierdie spesifieke vraag invul, hy kan hom nie ooplos nie. Baie kinders as hulle gewone toetsie, multiple keuse, multiple choice type vragies beantwoord, dan los hulle nou 'n spesifieke een oop wat baie stupid is, hierdie forceer hom basies om een te kies.
Al het hy hom nie reg nie, gee dit hom dan 'n kans om 'n punt te kry. Ok, so watter provinsie word in SA voorgestel deur nommer 1 en hulle kan dan hulle keuse gaan maak daar. En nou omdat ek weer 'n soortgelyke tipe vraag gaan vra, wat ek weer gaan vra rondom die provinsies, sê maar wat word voorgestel deur nommer 3. Ek wil nie al daai goed weer gaan intik nie. Met ander woorde, ek kan net gaan en gaan sê duplicate. So as ek klik op duplicate, dan maak hy vir my daai vraag net weer 'n keer presies dieselfde en ek kan net daai 1 gaan vervang met 'n 3. Nog steeds 'n required question, nog steeds sê dan en nou het ek twee verskillende vrae wat of twee verskillende vrae met dieselfde opsies. En dan kan ons nog een laaste vraagie net hier insit. Kom ons sê nog 'n multiple choice en ons gaan vra watter land naby aan Suid-Afrika word voorgestel. Kom ons sê deur nommer 1. Nee, nie nommer 1 nie. Nommer 9 wat ons daar bo het. Dit sien word oorgestel deur nommer 9. Nou weer 'n keer gaan ons kom 'n paar opsies met gee van lande. So ons kan sê Lesotho. Ons kan ook sê Namibië. Okay, ek sê maar net Namibië in Engels. Okay, Namibië. Botswana. Ons kan ook gaan met kom ons sê sommer China en ons gaan ook sê Amerika net om so 'n bietjie interessant te raak. En ons kan ook sê vir my kan hierdie net 'n required question wees. Ons gaan sê dan. So daar sou het ons dan nou ook ons drie vragies. Die eerste enetjie wat word voorgestel deur nommer 1 op die kaart, nommer 3 en dan nommer 9 met sy verskillende keuses. Nou kom ons sê ons wil nog 'n paar vrae vra, maar hierdie gaan nou nie oor die lande en die provinsies nie, maar dit gaan nou oor die oseane wat ek A en B genoem het. Dan kan ons eerder oorgaan na 'n volgende bladsy met hierdie vorm as wat ons nou aangaan met hierdie selfde een bladsy. So dit maak dit net so bietjie makliker vir die studente of vir die leerders dan nou om te volg. So nou gaan ons sê ons gaan 'n page break insit wat beteken ons gaan op 'n nuwe bladsy aangaan met die vorm. Ek gaan nou weer basies dieselfde tipe ding intik wat ek daarbo ingetik het, so gaan hom net copy antwoord die volgende vraag deur na die sketsie onder te verwys. En sê dan, met ander woorde daar is die opskrif van die bladsy, antwoord die volgende vraag deur na die skets te verwys en ek gaan weer daai skets insit. So ek gaan weer sê add item en ek gaan sê image. Ek gaan weer klik op daai knoppie en ek gaan daai kaart weer kies om hom te upload. Right, so die kaart as ek kies, ek gaan hom net weer in die middel sit, alhoewel hy is heel wat groter, ons kan hom bietjie kleiner maak of wat ook al en hom dan in die middel gaan sit net soos wat jy wil. Weer 'n keer dieselfde opskrif as wat ons hier gehad het. Hierdie gaan weer die kaart van verskillende provinsies in Suid-Afrika wees. So ek gaan weer dieselfde opskrif hier daarbo sit. Kaart van die verskillende provinsies in Suid-Afrika. Sê dan net dan en dan het ons weer die kaart op die volgende bladsy. Nou gaan ons weer 'n paar multiple choice vragies vra hierso. In hierdie geval gaan dit wees rondom die oseane en nie oor die provinsies nie. Okay, so die volgende vraag kan wees wat is die naam van die oseaan voorgestel deur A. En nou moet ons om verskillende opsies gee vir daai oseaan wat voorgestel is deur A. So ons kan sê dit kan die Indiese oseaan wees. Dit kan ook die Atlantiese oseaan wees. Dit kan miskien die Stille oseaan wees. Of dit kan die Arktiese oseaan wees. Ok, so hy het verskillende opsies dan wat hy van kan kies. En dan kan ons met basis weer sê, dit moet 'n required question wees en ons kan sê dan. So nou het ons weer, wat is die naam van die oseaan voorgestel deur A, Indiese, Atlantiese, Stille oseaan, Arktiese oseaan. Ons gaan dan nog 'n item daar insit, of nog een vraag insit, nog 'n multiple choice wat ons kan vra. Wat is die naam van die waarom het ons basis dieselfde vraag gaan vra, kom ons delete hierdie enetjie en ons duplicate net daai ene. Wat is die naam van die oseaan voorgestel deur B en ons gee vir hom weer dieselfde opsies. Ok, so daar het ons dan die twee vragies saam met hierdie prentjie en ek dink ons toets is dan nou fyn. So as jou toets nou reg is, ek dink een belangrike ding wat ek bly vergeet aan die bokant is
ons gaan moet vra vir die student wat is, of vir die leerder, wat is sy sy naam en sy van en so voort. So ons gaan hier so sê add item en ons gaan gewone tekst insit. So ons gaan hier so vra wat is jou naam, of ons kan net sê naam met 'n vraagteken. Ons maak hom required question, ons sê done. Ons kan hom duplicate en ons gaan net daar sê jou van. En dan kan ons dan nou nog enetjie insit daar met 'n duplicate en ons gaan sê right, wat is jou e-posadres? Ok, so dit gaan ook 'n required question wees. Nou, net nog so ietsie by hierdie gewone ou vraagietjies van ons, hierdie gewone tekst. As jy gaan na advanced settings, sal jy sien ons kan data validation opsit. Met ander woorde, ons kan gaan toets of hierdie ou werklik waar 'n e-posadresie ingesit het. So ons gaan dan en ons gaan na gewone tekst toe gaan en ons gaan sê e-mailadres. So met ander woorde, hy gaan toets hierso of hierdie ou wel 'n ad ergens ingesit het, dat sodat dit werklik waar 'n e-posadres is en ons kan nou daar so ons custom error message daar so insit. So ons kan sê kies asseblief 'n bestaande e-posadres. Iets in daai lyn. En ons kan sê dan. So hierdie enetjie gaan so 'n bietjie validation op hê. Nou hierdie vraag is nie waar ons dit wil hê nie, ons soek dit nie hierso onder nie. So al wat jy hoef te doen hierso is om net oor om te jy kan sien as ek net oor om hou met die muis, kan ek hom opskuif boontoe, so hou hom in en ek gaan hom heel bo sit direk onder daai. So ek gaan daar sit, die ander enetjie presies dieselfde die van, ek skuif hom al boontoe, sit hom net onder naam. Skuif hom net af, wat naam bo is, en dan die laaste enetjie, die e-posadres, kan ons dan ook net boontoe skuif, en ons gaan hom aan die onderkant sit. So ons gaan basis eers vra wat sy naam, sy van sy e-posadres, en dan kan hy begin met sy toets. Ok, en dan in die bokant sal jy ook sien hierso is show progress bar at the bottom of form pages. So ek gaan hom klik omdat ek meer as een bladsy het op hierdie vorm. As ek nie een bladsy het nie, maak dit nie regtig sin om daai netjie te klik nie, want hy gee basies vir jou net jou progress bar oor hoe ver jy is met hierdie toets volgens die bladsye. So as daar nou twee bladsye is, na die eerste bladsy gaan hy vir jou sê jy's 50% reeds gedoen ensovoorts. Dan die volgende enetjie only allow one person or response per person. Dit is as jy wil seker maak dat jy nie gaan meer as een entry kry van 'n spesifieke rekenaar of wat, of van 'n spesifieke persoon nie, dan kan jy laat hy eers log in op sy Google account en dan kan jy die toets doen. En dan kan jy ook jou shuffle question order hierso insit. Nou hierdie gaan nie lekker werk vir hierdie enetjie nie, want hy gaan jou naam van en e-posadres ook deur mekaar skommel hierso, maar as jy byvoorbeeld net 'n gewone ou toetsie het wat jy wil hê die ouens moet doen, sommer net vinnig om te kyk hoe doen die klas in geheel of wat ook al, dan kan jy sê shuffle the question order, so hy gaan dit rond beweeg vir jou en dit beteken twee persone wat langs mekaar sit gaan nie dieselfde volgorde van vragies kry nie. Ok, so jy kan besluit oor watter jy daar gaan gebruik, maar daai boonstene moet definitief geklik wees as jy meer as een bladsy gebruik. En dan as jy heel onder toe gaan, sal jy sien hierdie is jou confirmation page. So as die ou nou klaar is met hierdie toetsie, wat moet vir hom gesê word? So op hierdie stadium gaan dan net staan your response has been recorded. Omdat ons Afrikaans is, gaan ons dalk net iets sê soos dankie dat jy die toets gedoen het. En dis al. En dan kan ons sê show link to submit another response. So as jy wil jy met die toets weer kan doen, kan jy hom klik daar. Ek gaan dit nie doen nie, so ek kan nie weer die toets doen nie. Publish and show a public link to form results. Wil jy hê dat jou studente ook die toetse uitslaag kan sien? So obviously nee. Allow responders to edit responses after submitting. Kan hy teruggaan en weer dit wat hy ingetik het weer gaan verander? So ek glo nie so nie. So jy kan besluit ook wat jy daar wil hê. Ok, so dis baie belangrik. Dan ook 'n baie interessante ding wat ons kan doen is as jy gaan na responses linksbo, is kan jy sien dat ons sê daar accepting responses. Wat beteken hierdie vorm is nou live. Die ouens kan die toets doen en hom invul. Ons is accepting responses. So as ek op hom klik daar, dan gaan jy sien hulle sê dat this form has been turned off. So nou kan niemand meer toegang kry tot daai spesifieke vorm nie, wat beteken ook dat hulle kan nie die toets invul nie. Okay, so
Direk as jou toets klaar is, of net voor jou toets begin, kan jy hom miskien live maak, en dan, sodra die toets verby is, kan jy hom net hier sokom afsit. Ok, so ek gaan hom net weer aansit, so jy sien daar staan weer accepting responses, so hierdie enetjie is nou live. Ok, so nou hoe sien ek my live form? Jy kan sien daar is 'n view live form, so as ek op hom klik, sal jy sien, hier so is my geografie toets nou. So, eerste gaan ek vra wat sy naam, wat is sy van, wat is sy e-posadres, en dan elke een van hierdie antwoord die volgende vraag die na die skets onder te verwys, daar is die skets, hy kan sy opties of sy keuses maak daar so, en jy kan sien daar so na hierdie bladsy is hy 50% complete, hierdie is die progress bar waarvan ons gepraat het. Goed, so kom ons doen hierdie toets gou asof ons nou regtig gaan goed doen, so dit is nou jy as onderwyser wat basis die toets die heel eerste keer doen, so ek gaan my details daar insit, my e-posadres, sit my e-posadres in, so dat ek vir julle kan wys ook later hoe werk hy basis van daar af, of kom ons sit, ek gaan net sommer sê whatever hier so, ek gaan net, kom sit maar my adres in, dan gaan ek begin antwoord hier, so wat die provinsie word voorgestel deur nommer 1, ek dink daar is die Noordkaap, wat die provinsie word voorgestel deur nommer 3, so daar behoor die Ooskaap te wees, en dan wat er land naby aan Suid-Afrika word voorgestel deur 9, daai behoort Botswana te wees, en dan kan ons sê continue. So ons is nou besig om die memo hierso in te vul. En ok, dan sê nou sien ek wat is die naam van die oceaan voorgestel deur A, dit sal wees die Indiese oceaan, en dan wat is die naam van die oceaan wat voorgestel word deur B, dit behoort die Atlantiese oceaan te wees. En dan sê sien hy het nou 100% van sy bladsy ingevul, en ons kan dan net sê submit. En dan sê vir jy sien, daar is een geografie toets, dankie dat jy die toets gedoen het, dit is basis wat ons hieronder gesê het, wat die boodskap is, wat hy gaan kry, sodra hy klaar is. Ok, so die toets is gedoen, hy kan nie teruggaan na die toets toe nie, hy kan niks verander nie, hierdie toets is nou gedoen. So hy kan nou basis net toemaak, en nou het ons sy toetsresultate gekry. So waar kan ek gaan sien, vir elke persoon wat nou hierdie ding ingevul het, waar kan ek gaan sien, waar is sy responses basis, waar kan ek my results gaan kry? So jy sal sien, daar is een view responses knopje, wat jy kan gaan klik, en die view responses gaan nou basis, daai een wat ek nou net ingevul het, al sy verskillende opties gaan nou hier wees. Ok. So kom ons gaan vul nog een paar vraagjes daarin, so ek gaan weer na die live form toe gaan. Ek gaan na iemand anders sy naam hier insit, kom ons sê sommer Jack Bean, sy e-posadres, gaan sommer ook daar laat gaan na my toe, so dat ons net vir julle kan wys. Hy het gesê ek het dit gaan Gauteng wees, kom ons sê die Ooskaap daar, en hy het Botswana daar reg, en ons sê continue. En hy het die Indiese Oceaan reg, maar hy het daar gedink, dis die Arktiese Oceaan, hy kan onthou iets met die A, maar dis die Arktiese Oceaan, en hy sê submit. So sy toetsie is klaar, wat gaan gebeur? Jy sal sien, daar is die tweede enetjie wat ook ingevul is, deur Jack Bean. Ok, so nou doen elke een van jou kinders jou toets. So hoe kan ek dit gee vir my kinders om die toets te gaan doen? So as jy weer gaan na jou live form toe, sal jy sien, hier so is jou live form. Daai link op die bokant, is die link wat jy sal moet deurgee aan jou leerders, so dat hulle hierdie spesifieke vorm kan invul. So as jy 'n website het vir jou spesifieke klas, dan sal dit baie nice wees om hom net daar in te bou in jou website. As jy nie het nie, hierso is 'n manier om dit gou te doen, so jy kan net right-click daar en sê copy. As jy gaan na 'n nuwe bladsy toe, gaan soek vir die volgende, daar is verskillende maniere om hierdie te doen, maar jy kan net gaan soek vir tiny URL, en jy sal sien, daar staan die url.com, en wat die ding doen, is hy vat basis die vreselike lang adres, wat jy nou gekopie het, wat ek nou gepaste het hierso, en jy kan vir hom so, net een korter type weergawe gee, so miskien kan ek net sê, geografie 2014, en ek sê, make tiny url, en daar so het hy nou vir my, een url gegee, wat actually iets is, wat ons kan gebruik, so ek gaan hom nou kopie, en as ek hom paste in my browser daar boe, wat net baie makkelijk is om vir studente te gee, want hulle moet net gaan in tinyurl.com/geografie2014, en hy klik op enter, en daar so is sy toets om te doen. Jy kan sien hy verander hom dadelijk weer na die lang ene toe, so dis basis net om jou URL
die boonste lang adres daarbo, net om hom korter te maak, en iets anders wat vir jou leerders so bietjie meer gaan iets beteken. So elk een van hulle kan dan net op sy foon gaan en gaan intik tinyurl.com/geografie2014 en hy kan vinnig die toets invul. Of dan in die lab as dit op rekenaar kan doen net so goed. Ok, so nou het elke een van jou studente of van jou leerders het nou die toets gekry en hulle het hom ingevul. Nou wil ons sê, ok, hierdie goed is nou ingevul, ek wil hom nou laat merk. So die ding wat ons gaan gebruik om te help, wat ons kan merk, is hier so by add-ons. So jy gaan by add-ons en jy gaan sê get add-ons. Dan aan die bokant gaan jy intik Flubaroo. Nou dit klink vreselik snaaks, dit is nie een type antibiotica vir flu nie, maar dit is ene, jy sal sien daar wat sê, Flubaroo helps you quickly grade and analyze online assessments, or assignments and assessments, as well as email scores to students. Baie nice. Klik op free, wat hom dan gaan basis installeer vir jou. Hulle gaan vir jou vraag, Flubaroo would like to do all this. Jy gaan moet sê accept aan die onderkant om hom te kan gebruik. En dan kan jy begin gebruik, of jou Flubaroo begin gebruik. So jy sien, hy gaan nou daar by jou add-ons wees, so jy gaan by add-ons, jy gaan Flubaroo, en jy gaan sê grade assessment. So die eerste stap dan is, hy gaan vir jou vraag, hoeveel punte wil jy vir elke een van die vraag gee? So die eerste enetjie daar, wat die provincie in SA word voorgestel, kom ons sê, ons gaan vir elke een punt gee, wat land naby in SA, enzovoorts, gee vir elke een punt. Ek weet nie wat sy oop ene is daar nie, maar kom ons sê net skip grading daar vir hom. Wat is die naam van die oceaan voorgestel? Kom ons sê vir die oceane gaan ons 2 punte gee. Die ouse naam en van gaan ons nie 'n punt voor gee nie, so ons gaan net sê, it identifies the student. Die van kolommetjie ook, identify student, e-posadres, identify student. En dan die untitled question, weet ek jy wat het is nie, en nog enetjie. Kom ons sê daar vir die oceaan weer 2 punte. So die kolomme wat hier so is, wat ek weet nie weet hoe hulle hier gekom het nie, wat nie nodig saak maak vir die toets nie, sit jy maar net identify student of skip grading, en vir die rest van hulle sê hoeveel punte gaan elkeen tel. En dan kan ek sê continue. Dan die tweede ding wat hy vir jou vraag hier so, is om vir hom die memo te gee. Wat is een is die answer key? Wat is een is die memo? Wat is een het jy ingevul wat nou die memo is? En dit gaan daar heel eerste enetjie wees wat ek as onderwijser ingevul het met my naam en van, en hy gaan sê continue. Met ander woorde, hy gaan hom merk volgens daai eerste een wat jy nou gesê het, wat jy ingevul het. En dan so kan jy dan nou gaan klik view grades, en hy sal vir jou gaan wys hoeveel het elke student gekry. So in hierdie geval kan jy sien, right, hierdie ou het ingevul, hy het 57% gekry vir hierdie toets, en jy kan sien by hierdie ene wat die provinsie word voorgestel deur wat ook al, ek weet nie wat, ons kan een bietjie groter maak om net te gaan sien wat sy spesifieke vraagie was daai. En dan kan jy basis sien, right, hierdie wat oranje is, is die wat die meeste van jou studente verkeerd gehad het. So jy kan teruggaan na die vraag toe en een bietjie gaan kyk, right, hoekom het hulle die vraag verkeerd gehad, miskien moet ons bietjie meer tyd aan spandeer en so voort. Ok, so dit is basis hoe hy hom dan vir jouself merk. Hierdie ou dan nou 4, dat is 7 punte wat hy kon kry, hy het 4 uit die 7 uitgekry wat vir hom 57% gee. Jy kan nou sien ook hier so e-mail grade, het ons die grade aan hom ge-e-mail, het ons hom vir hierdie spesifieke toetse uitslaaf vir hom ge-e-mail, nie, ons het nog nie, so ons gaan terug na add-ons, weer na Flubaroo, en nou gaan jy sien, is hier paar ander goed wat ons kan doen. Ons kan hier so sê e-mail grades. Nou gaan ons e-mail grades, en wat hy vir ons basis gaan vraag hier so, is om te sê, right, wat een van jou velde hierboe, van jou kolomme, stel die e-posadres voor. So jy moet hom net gaan kies as e-posadres. Ons kan dan sê, include a list of questions and scores, include the answer key, met ander woorde, kry die regte antwoord, en dan kan jy net 'n ekstra boodskap hier insit, soos, hier is jou uitslaa. En dan klik continue. Right, so nou e-mail hy basis die grades, so jy kan sien hy het een merkie nou daar, dit is ge-e-pos. Nou as ek gaan na my e-pos toe wat hy vir my gestuur het, so jy sien daar so wyse, hier is jou grade vir geografie toets, en as ek hom oopmaak, gaan hy so lyk. En so sien daar, ek kan sien, right, dit is Jack Bean gewees, daar is die e-pos adres, daar is die submission time, wat die provinsie word voorgestel, ek het 0 punte daar gekry, ek het daar in een reg,
tyne reg of tyne verkeerd en so voort. So ek kan precies sien wat is die correct answer ook. Dit was die Atlantiese Oseaan en nie die Arktiese Oseaan nie. So kan ons dan nou regtig waar baie nice terugvoer gee aan elke een van ons studente. Ek hoop julle het hierdie video geniet. Cheers.